31 Augustus sal Hermy Zietsman vir die laaste maal aan die stuur van die Westfield School in Port Elizabeth wees, want na 40 jaar in die onderwijs tree hy nou af. Hy was vir 20 jaar lang schoolhoof by Westview. Dit is in Mosselbaai district gewees. En daar het my ma vir my besluit toe ek uit die weermag uitkom. Die broederij kan my pa mee aangaan, maar ek gaan swat. En sy het my toe ingeskryf by die Parel Onderwijs College. En dis waar my onderwijsloopbaan begin het in die Parel Onderwijs College. En ons het toe daarvan had ek geswat en klaargemaakt daar. En in 1978 het ek begin skool by Hoërskool Pearson, daar in Sammestrand, by die nuwe hoërskool daar. En ek was een jaar daar gewees, kon glad nie Engels praat nie. En die skoolhoof daai tyd, meneer Du Plessis het vir my toe die matriek Engelse klas gegee, uitwerk. Ek glo dit as my om te straf, maar ek is vandag so bly dat hy dit gedoen het. En, want my ooreenkoms met hulle was, hulle leer my Engels praat, en ek sal hulle leer Afrikaans praat, en hulle leer matriek sê. En ek was een jaar daar gewees, en toe kom die pos oor by Westview School, as ek gedoen in die pos gekry, en dit is nou 39 jaar na dit, en sit ek nog steeds by Westview School. So dit wil sê, ek is al 40 jaar in die onderwijs, en dit was my een besondere reis gewees. Zietsman is passievol oor leerlinge met speciale leerbehoeftes, waarvoor die Westview School voorsiening maak. Die school was destijds was hulle in die ou Kaapland, want ek moet dit vir jou die geschiedenis vertel om by dit uit te kom. Het hulle die behoefte gesien vir die stadige leerder? En daar was baie konnotasies aan dit gewees, wat my ongelooflik gestreem het. En daai stadium was daar 9 skole in die ou Kaap provinsie gewees, en toe ons nou in 94 in ons nuwe Suid-Afrika, toe is in die Oos-Kaap oor 3 skole. En die lelike storie is, ons is vandag nog steeds 3 skole. Ek dink ons het genoeg Boeing pilots in die land, ons genoeg dokters in die land, ons genoeg advokate en prokureurs in die land, maar ons het 'n ongelooflike achterstand aan vaardighede. Een van Zietsman se hoogtepunte in sy loopbaan is die skoolse transformasie gerigtheid. Die hoogtepunte is dat ons was in 1994, was ons so 450 leerders. En ek het van 97 af het ek probeer om die skool te transformeer, omdat daar so groot behoefte is vir die leerders, en ons staan vandag op 731 leerders. Dis maximum. So ons het werkswinkels aangebou, klaskamers aangebou, om die aanvraag te kan akkommodeer, maar daar is nog ongelooflike groot aanvraag vir sulke tipe skole. My grootste uitdaging was by my gewees om kleer, daar bestaan net een kleer in Westview, en dit is Westview kleer. En dit beteken, ek het geen swart leerders, geen wit leerders, geen bruin leerders, geen geel leerders, pink pads. Hier is net leerders aan my skool, hier is net onderwijsers aan my skool. Juffrou Kobodo, is jou klas allemaal by jou daar? Ok, ek gaan nou net gauw na julle toe kom, ek wil net gauw hierdie klas kom kyk. Ek wil net gauw kom kyk of allemaal hulle werk doen, want ek sien hoe jy op die camera, hulle is daar nou mooi bezig. So ek kom, ek is op pad nou gauw soen toe, he. En wat is hy van plan om nou met sy vrye tyd te doen? Niks doen. Absoluut niks. En as ek die niks in een dag nie klaar kry nie, dan gaan ek die volgende dag aanhaal mee. En oor een week, as ek sien ek het daar niks nog nie klaar nie, dan sal ek begin een boek hou van al die niks wat ek nie wil doen nie, en totdat ek nou moeg is vir niks doen, dan gaan ek van iets kry anders daarom te doen. Oh ja, toal die boekje wat jy? English. English? Hey. En jy? I've got a problem. Children. Wat probleem jy verkost? My ouwe brother, is vriend. Zietsman is ook baie lief vir blomme, en elke week is daar een nieuwe blomme rangskikking, wat hier sy personeel gedoen is, in sy kantoor. Ek het 3 dames wat vir my blomme doen, van my personeel. Ons ongelooflikste, begaafde,
dames en mans op hierdie personeel. En ek is ongelooflik trots op my personeel, regtig waar. Dit bring rustigheid by my. En weet jy, is ek hier in die blomme kyk, en iemand het my dalk kwaad gemaakt, dan moet jy mos maar. Een blom is die meest amazing ding. Jy kan hom gee vir ou as jy kwaad is, jy kan hom gee vir ou vir begrafnis, jy kan hom gee vir ou wat met geboorte, jy kan vir alles een blom gee, en uit elke slag het een blom een ander betekenis. Nooit dieselfde betekenis. Die een ding wat Sisma die meeste gaan mis, is beslis sy personeel. Kinders kom en gaan. Elke 3 jaar kom die kinders in, en jy probeer van hulle volwassenes maak, en dan is hulle klaar. Maar die personeel wat saam met jou geleef het, want ek het meer tyd spandeer in die skool as wat ek ooit by my huis spandeer het. En dit is so. So gaan die personeel en die vriendskap ongelooflik mis. En ek gaan mis om in die skool te wees. Dit gaan ek baie mis. Regtig waar.